die kelder is in 1971 gebouw. Dat was deel van een uitbreiding, een nieuwe laboratorium wat ons hier opgerig het. En ons het gevoel dat moet een kelder onder wees waar ons misschien experimentele wijnen kan maken. En ons het uiteindelijk so laat goedkeer met onze begroting en sê dit is een kelder. En dit het toe deurgegaan met meneer Ronnie Melk, destijds ons baas, hy het vir ons goedgekeur en so aan. Maar toe besluit ons, is beter dat ons een bibliotheek, een winotheek begin. Want in een laboratorium, in een navorsingsplek, het jy altyd een bibliotheek waar jy boeken het. Maar ons wil ook gegaan waar ons wyne het, wat ons kan naslaan en kyk. Ons wil dit gebruik het vir opleiding, sowel as vir navorsing. Want ons wat ons wijnmakers en ons wingerdboukundig is opgeleid, dat hulle wijne van die hele wereld kan proe en vergelijk met ons. Maar ook dat ons ou wijne kan beoordeel en vir die jong wijnmakers, of wat ook al wingerdboukundig is, kan wys hoe goed Suid-Afrikaanse wijne kan verouder. Daar is altijd een mythe dat ons wijne nie kan verouder nie. En die hele doel ook destijds vir die kelder was het om by een beheerde atmosfeer, kan ek sê, om die wijne op te berg. Want die groot ding van wijn is, jy moet hom by een evenredige temperatuur hou, dat daar nie op en af in temperatuur is die. Dan, dat wijn is soos een concertina, dan word hy warm, dan word hy koud. Jy wil dit een evenredige temperatuur hê, dan verouder hy op sy bestes. En dit is ook een doel van die hierdie speciale winotheek tabernakel, wat ons het genoem het, want dit is een holy of holies. En soos ons vroeger gesê, dit is een testament van die tabernakel dat ons wijne so goed kan verouder. Ons staan hier nou tussen die rakke waar die wijne opgeberg is. Daar is omtrent so 16 bottels en so soort van een diamantvormige rakkie, sal ek maar sê. Hier is ongeveer tussen 14 en 16 duisend bottels wijn hier so. Ons oudste wijn, as ek vroeger gesê het, is nog van die oude Constantia wijne, maar van die wijne van hierdie kelder gaan terug tot 1937, ou Chateau Lipitas en daarna ou Zonnebloems. Maar hier is ook wijne van die hele wereld. Soos ons vroeger gesê het, om vir navorsing wil ons vir ons wijnmense kan oplei en hoe lyk ons wijne, hoe vergelyk ons wijne met wijne van die rest van die wereld.